Frans Kook word nou aangebied deur Crown National, tuiste van Six Gun Grill. Dag sê en hartelijk welkom by Frans Kook. Op 'n Woensdag deel ek my gunsteling resep van die week met julle. Vandag maak ek plathoender met caponata. Nou caponata is 'n Siciliaanse soetsuur weergawe van die Franse ratatouille. Omdat die eiervrug gerus soos 'n spons absorbeer, is dit besonder goed in so 'n skerp gereg. En soos die meeste eiervruggeregte, word het net beter oornag. Nou, saam met 'n plathoender is hierdie gereg, soos die Italianer sal sê, magnifico. Jy het die volgende bestanddele nodig. 1 teelepel gedroogde roosmaryn, 3 teelepels gedroogde tiemie, die gerasperde skil van 1 suurlemoen, 4 eetlepels botter, 1 heel plathoender, die rugmarg verwyder, 2 eetlepels olyfolie, 12 medium grote aardappels in wiggies gesny, sout en peper na smaak. Nou vir die caponata het jy die volgende nodig: olyfolie, 2 medium grote eiervrugte in blokkies gesny van ongeveer 2 cm. Dan so 200 gram murgpompoentjies in blokkies gesny van ongeveer 2 cm. 1 ei opgekap, 2 selderystingels opgekap, 1 koppie witwyn, 1 blik heel tomaties, 'n halwe teelepel suiker, 2 knoffelhuisies fyn gekap, sout en peper na smaak, 1 eetlepel kappertjiesaad, 50 gram olywe ontpit en gehalveer, 3 eetlepels rooiwynasyn, 120 gram amandels gerooster en grof gekap en 3 eetlepels fyn gekapte vars pietersielie. Hulle kan ons restaurante toemaak. Wat eet ons vanavond? Dis jou beurt om kos te maak. Hulle kan maar die krag afsny. Ag nee, alweer load shedding. Braai? Hulle kan ons ver uit mekaar hou. Gelukkig proe my kos soos my ma se kos. En my choppies soos my pa se braai. Maar hulle sal nooit die wonderlike smaak van Six Gun Grill kan wegneem, wat maaltye verander in meesterstukke. Dis hoekom Six Gun Grill enige maaltyd se beste vriend is. So ook Crown National, die tuiste van Six Gun Grill. Hoe maak mens? So maak mens. Voor verhit die oond tot 200 grade Celsius. Meng nou die tiemie en roosmaryn met die suurlemoenskil en botter. Verspreid dit onder die vel van die hoender en geer dan met sout en peper. Meng die olyfolie deur die aardappels en plaas dit saam met die hoender in 'n oondbak. Rooster vir 45 minute. Bedrup nou die hoender, roer die aardappels deur en rooster vir 'n verdere 15 minute tot die hoender en aardappels gaar en goudbruin is. Vir die caponata, braai die eiervrugblokkies in genoeg olyfolie tot lekker goudbruin. Skep uit en hou een kant. In dieselfde pan doen dieselfde met die murgpompoenblokkies. Vul die olyfolie aan soos nodig. Braai tot mooi goudbruin. Skep uit en hou een kant. Braai die eie en seldery in dieselfde pan saam tot mooi glansend. Voeg nou die wyn by en kook tot dit met die helfte verminder het. Roer nou die suiker, tomaties en knoffel by, geer met sout en peper en druk fyn met 'n vurk. Skep die gebraaide vrugte terug in die pan en laat prut vir 20 minute oor lae hitte. Roer die res van die caponata en bestanddele by en laat verder prut tot deurwarm. Sit voor met die hoender en natuurlik die aardappels. En daar het jy nou 'n lekker plathoender met caponata, al die pad van Italië. Te lekker. Maak hom en plaas ons 'n foto op ons Facebookblad Frans Kook. Onthou, al ons resepte verskyn by www.franskook.co.za. As jy nou 'n lekker resep het, stuur hom vir ons aan resep by franskook.co.za. Goeie nuus is dat jy 'n wonderlike Six Gun Grill geskenkpak kan wen as ons jou resep kies vir ons Vrydag Frans Kook. Want op Vrydag kom maak ons luisteraars mos kos hier op Frans Kook. Dan het ons nog 'n groter verrassing vir jou. Stuur vir ons 'n resep met Crown National se produkte as bestanddeel en jy staan 'n kans om R1000 se Crown National produkte te wen. En hierdie prys gee ons net een keer 'n maand. So laat waai met daardie lekker resepte, en dit is baie maklik om te stuur. Jy stuur dit aan resep by franskook.co.za. Klets ook saam op ons Facebookblad, jy gaan like maar net Frans Kook. Môre is natuurlik die beurt van ons wynmeester en koskenner Benny Howard. Tot dan, my naam is Frans Swart, lekker kook. Frans Kook is aangebied deur Crown National, tuiste van Six Gun Grill.